Net soos die geskrywes, net soos in die vierhoeke, en net soos die op sy kwane. As ek my nomme ken nie, dan gaan die straat my op eet. Sy sien, die nomme 26 word in my kak wijs gemaakt. Ek roep vandag mense, sonne geweld. Ek roep hulle met die mond, en met die gedagtes. En as hulle wil gee wat ek soek, ek gaat ins la Gaza, ek gaat hulle stiek met die mes. Sy sien alles wat sy soek. Die nummer 26, hy sal hoog hier alles, man. Hy soek net een ding. Net een ding. Sy moet reis op, man. Salut! Sy maak jou enemy dood. En benaand, benaand maak ons die vark Amerikan in Lemoeren, man. Van Michael, man. Hulle kan nie maak en doen hier in onze plek, so hulle kyk hier, man. Ons is vark uit Seals, man. Ons maats! Ons maats! Kat, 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 kat.